My naam is Christa en ek is in die bevoorregte posisie om hierdie jaar met al die bedieningsleiers kontak te maak hier by die gemeente. Hier aan die einde van die oesweek en in die middels van die Galasiërs projek is dit so belangrik om te hoor waar kan ek betrokke raak. So ons het al 'n paar keer gehoor van luister en beweeg. En daar is 'n magdom plekke waar ons kan betrokke raak. Een van die belangrikste goed hier in die oesweek is seker die missionêre bediening, want dis waarvoor ons geld insamel, maar dit gaan nie net oor geld nie. Dit gaan oor wie is die mense wat betrokke is by hierdie bedienings? Waar werk hulle? Waar dra hulle die woord uit en hoe kan ek hulle ondersteun? Dan natuurlik plekke soos die sopkombuis. Hoe kan mense betrokke raak daar? En dit gaan nie altyd net oor kos en geld nie. En dan 'n plek wat my na in die hart lê, Tsepo, dit is so amazing om soontoe te gaan en te gaan sien wat doen die mense daar, hoe funksioneer hulle, wat leer hulle daar en ja, nie net om jou bondel klere daar te gaan aflaai en te dink hulle gaan dit gebruik vir iemand nie. Praat met mense, want dis hoe ek gaan weet waar ek betrokke kan raak. Daar is fantastiese goed wat gebeur hier op die kerkterrein, soos byvoorbeeld die biblioteek waar Dieuke fantastiese goed doen en ek raak so opgewonde, ek wens ek kan by elke bediening betrokke raak. Annelies met die tronkbediening doen al vir baie jare goeie werk daar en hulle het baie keer gebed nodig, so dit gaan weer eens nie altyd oor geld nie. Ek sê altyd vir my kinders, maak oop jou mond en vra, dan gaan jy weet waar om betrokke te raak. Gesels met mense, gesels met die bedieningsleiers. Ek wens ons kan die senior bediening en Blink en die Ark en die mense van United om 'n tafel kry sodat hulle almal met mekaar kan gesels en by mekaar kan leer en dat ons idees en gedagtes kan uitruil. Ons het 'n huis waarby die gemeente betrokke is en daai kinders het soveel meer nodig as net klere en kos. Hulle het dalk ietsie nodig soos 'n ekstra wetenskapklas of 'n ekstra wiskundeklas. Gesels met die ouers van die huis. Hoor, het jy hulp nodig? Het jy gebed nodig? Soek jy 'n plek om iewers te gaan koffie drink en net stil te raak? Ons moet met mekaar gesels, maar meer as dit moet ons luister wat die Gees sê, waar hy my heen lei en waar ek 'n verskil kan maak in mense se lewens. Dit gaan daaroor dat ons Jesus se boodskap van wees lief vir mekaar prakties moet kan toepas en daar is regtig baie plekke in hierdie gemeente waar ons dit kan doen. Dit is vir my regtig crucial om te verstaan dat ek nie net op 'n Sondagoggend hier kan sit en luister wat die woord sê nie. Ek moet opstaan en gaan doen. En ja, raak betrokke, vra, kontak vir my of vir Corita en ons help julle graag. Baie dankie.